Lekker julle, check hom uit. Dag 16, is vandag die 9e. Is vrijdag, kijk nou net. En die mense, om vir julle eerlijk te sê, ons is klaar. Kom, ek vat julle bykie dier die huis. Ok, ja, so sê. Kom, ek vat net gauw eers. As julle nou nie omgee nie, draai jou camera, starig nou. Moet jy net vir julle een volledige printie geef van hoe prachtig hy lyk. Hierdie awesome kliënt het geopt vir die 64-2 slaapkamer, 1 badkamer, hulle doen self die kombuiskaste. Onthou hierdie nummer, 087-711-0089. Ligte werk. As jy wil downlighters sê vir ons, dit is additionele ene, maar ons kan dit vir julle doen, geen probleem nie. Soos ek sê, die kliënt het self geop vir die, vir sy eie kaste, so ons sit net daar in vorm in, vir sy zink en sy goeders en sy krane, wasmachine. Kom, vat julle goeie deur. Onthou hierdie nummer, 087-711-0089 en dan ook sales@jrk.co.za. As een gratis nou deesdag, geef ons die bouwleproving saam. Dit is een special wat ons het. Hangkaste op die kleiner kamer of die gastekamer of die kinderskamer is 1.5 soos hierdie. En as jou kamer 3x3 is soos wat hierdie is, dan kom altyd met dit so in. Dus weer is bykie klein, soos die een dame gesê het, maar groter, dan is daar nie spasie vir die bedraag nie. So, het is elke persoon hoe hulle dit soek. Dit is een, kan ek maar sê, walking stort. Ek geef om my onkunde en eienetjie. Alles werk. Warm en koud. Sê, dit werk. COC is klaar gegee en dit is feed it from inverter. Daar sê, liggies is aan. Onthou ook, ons het 'n WhatsApp. Ons WhatsApp is 076-571-6977. En ons het ook een Facebook. Ons Facebook is JRK Wendy's and Timber Projects. Net vir die mense wat nou remark kan geef van hoekom werk, ander nie, daar is dit ook. En dit is die sitkamer gedeelte. Die kliënt het self die concrete slab gegooi. Kom, ek vat julle gegooi buitenkant om, net weer vannacht. Ons het ook vir die kliënte 2x3 toolshed gedoen. Sê julle nou daarvan, dan kan ons maar alles wees. En nie soos hy, gewone toolshed met 300 mm diep rakke en geloof my, dit is sterk genoeg. Gewone sinkdakkie op die toolsets. Alles is upgradable wat jy binnen sien, tot die rakke kan dieper gemaakt word, tot en met 500 mm diep. Nou so, ek hoop jy het om geniet, ek hoop jy is te lang nie. Nou vat hy.